Amper breek ek julle goed nog voor ek goeienaand gesê het. Daar sê iemand stap hier in en hy sê vir my, amper sê ek nou vir jou PC. Nou moet ek vir julle sê, ek het 'n tweelingbroer in die stad. Hy skoolhoof by Westview School. Hy is PC. Ek is MG. As julle ou sien droog maak of 'n verkeersoortreding begaan, dis nie ek nie. Dit is my tweelingbroer. Ek het, ja, hy sal dieselfde sê, behalwe wat hy nog sal bysê, hy is jonger en mooier ook as ek. Ek was, dink nou toe ek nou hierdie PC en MG, hy is, soos julle hoor, onderwyser, so het sy eerste 4 jaar studeer, en sy 5de jaar is sy oudsoring weermag toe, soos alle onderwysers, dink ek is oudsoring toe. En toe is hy afgedeel by die Suid-Afrikaanse Kleerlingkorps in die Kaap, hoofsaaklik om rugby te speel daar. En ek het nou 6 jaar geswat, voor ek weermag toe is, en ek is geen die skool Kroonstad toe. En die eerste dag wat ek nou daar aankom as diensplikkapelaan, is het maar redelijk die mekaar, dan nou nog iets hoe die mekaar is die weermag nou is, die my weermag was maar nog altyd die mekaar erg. En daar was toe nou nog een gemeente, die Sarelseë gemeente, in die Weermag kamp, en niemand weet waar is die kerkgebou, kies die sleutel, en wat en wat en wat nie, en ek het nou maar my voorbereid om vir die ouders te sê, dis wie ek is, en dis wat ek kom doen, ek kom bring die goeie nuus van Jesus Christus, en niks anders nie, en, maar ek sien, nou is die manne sommer daar buiten op die gras, ons kan nie in die gebou inkom nie, maar hier is ook paar kleerlinge, ek sien, daar is iewers een bykie ongemakkelijkheid tussen hulle, jy sien, daar is nie een rustigheid nie, en na die tyd, om een of ander rede, ek sien goed met name nie, glad nie, maar ek onthou tot vandag toe nog, Staf Riddels en Staf McGallum, loop ek hulle daar op die basis raak, ek sê vir hulle, maar, ons het nou, jy weet hierdie, geestelike bijeenkomst gehad, maar ek het gesien iets plaai julle, wat het daar by julle gebeur? Hulle sê, nie, ons verstaan nie, jy was verlede jaar nog onderwyser, nou sê jy, jy is een dominee. So ek is MG van Rooyen, ek is die dominee, dankie vir die voorreg om hier te wees, dis die Here se wêreld hier, waar julle om aanbid, so ek is die besoeker hier, dankie vir die voorreg om te kan kom besoek. Ek was een keer, denk ek, al hier vir een begrafenis. Ek moet julle ook geluk wens, julle kies julle predikers baie goed, want dit is die eerste keer in 10 jaar dat ek hier is. Ek hoop nie, is die laaste keer. Ons, weet julle dan seker nou al, ons thema van die week is hoop in handelinge. Ons gaan kyk na verhale van hoop uit die boek Handelinge. Ons leer meer van ware hoop en ons vra onsself af hoe dit vir my, vir ons as kerk vandag help. Nou, Gerard Loubser het ook gepreek van Lorein gemeente daar by ons, en hy het so vinnig daarover gepraat, en ek steel nou die voorbeeld wat hy gebruik het, ek denk ook hier sy voorbeeld nie, so ek denk jy as kopie reg op. As ons hier praat oor die Heilige Gees, denk ek is een van die mooi voorbeelde, want daar is soveel verhale, en dit klink vir my soms soveel vereistes wat jy al moet voldoen voor jy nou geesvervulde mens kan wees, wat dit hele glad nie waar is. Voordat ek my lewe oorgee aan die Heilige Gees, of
voordat ek die verlossing in Jesus Christus aanvaar en my lewe oorgee aan die Heilige Gees, is my lewe soos hierdie handskoen. Behalwe dat hy vuil is, maar hy dien geen doel as ek hom so vashou nie, sal julle dan nou seker met my saamstem. Dis eers as daar 'n hand inkom, dat 'n handskoen kan begin doen wat 'n handskoen moet doen. Moet asseblief vir geen oomblik dink ek kan swys nie, hoor, dis my seun se handskoen, hy is besig om te leer vir 'n tegniese onderwyser. Dan kan 'n handskoen sy doel dien wanneer daar 'n hand in is. En dis dieselfde met die Heilige Gees. Alvoor ek my lewe oorgegee het aan die Here, begin die Heilige Gees, kan ek maar mooi Afrikaans sê, is nie die Bybelse woord nie, al karring aan my en aan my lewe. My oorgawe is my keuse, maar dis reeds die Heilige Gees wat my ook help daarmee. As ek dan nou oorgee, kom die Heilige Gees in my lewe. En nou hier is die stukkie, ek staan nou hier in moeilike dinge doen. As hy, hier is die stukkie wat ek dink ons baie keer verkeerd verstaan. God is Vader, Seun en Heilige Gees. By lewensoorgawe kom die Heilige Gees in volheid in my lewe. Hoe weet ek, daar is baie toetse, maklikste is, hoe weet ek die Heilige Gees is in my lewe? Wanneer ek bely, Jesus Christus is die Here en ek behoort aan hom, sê die Bybel, is dit reeds die werk van die Heilige Gees. Niemand kan sê Jesus is die Here nie, behalwe deur die Gees. So ek het die Gees in volheid, ek hoef niks meer, jy is kind van die Here, hoef niks meer Gees, jy kan ook niks meer Gees kry nie, die Gees is in jou. Maar die moeilikheid is, ons gee onsself nie voluit oor aan die Gees. Daar's dele van ons lewe wat ons nie oorgee nie. Gees kom nie in stukkies nie. Die Gees kom in voluit wanneer ons hom toelaat. Daar's deeltjies van ons lewe wat ons nie weggee nie. Ek het vandag weer beleef by Beerdkrag Robot. Hoe wit Ford Ranger, ek hoop nie een van julle rye Ford Ranger nie. Het was nie een wit taxi nie, het was een wit Ford Ranger met een van ons mense in. Doodgewoon, nie eers die dooie robot soos een komma hanteer nie, dit is asof hy nie daar is nie. So, baie keer, kom ons bely dit maar, sukkel ons met daai stukkie, en moet ons vir die Gees vra, maar kom in, kom neem beheer ook, as ek agter die stuurwiel is. Ek het dalk daai stukkie van my lewe nog vir myself gehou. As ons van Bybelse hoop praat, ons hoop, ons gaan nou vanaand, of kom ek sê dit sommer, julle sien dit daar op die prentjie, se tema is, ons hoop dat God allemaal van ons op enige plek kan gebruik. Môre aan, ons hoop dat die Here gebede verhoor. As ons van Bybelse hoop praat, dan is dit nie 'n onseker hoop nie. Dis nie soos, ons hoop mos nou allemaal die stormers gaan Saterdag wen. As daar nou iemand is wat nie so hoop nie, bly net agter, ek moet regtig met jou die ware evangelie deel. Ons hoop allemaal die stormers gaan wen, maar ons is nie doodseker nie. Redelik seker, maar nie doodseker nie. Dis nie hoe die Bybel praat as ons van hoop praat. Hoop is 'n seker wete. Ons kan Bybelse hoop ook vertaal met weet. Ons hoop dat Jesus weer kom om ons te kom haal. Beteken toch ons weet. Maar terwyl ek nou van rugby en skei en so aan praat, dis dalk nog 'n deeltjie waarmee ons Afrikaners, ek wil nou nie Afrikaner mans uithaal nie, want ek is een van hulle soms sukkel as ons rugby kyk. En dit is daai 31ste speler op die veld, die skeidsregter. Dalk sukkel jy om regtig 'n kind van die Here te bly as jy 7 uur nuus kyk. En ja, dit is nou nie so snaaks vir my nie, want my vrou moet my soms gereeld aanspreek. Mevrou, hoekom kyk ek nog 7 uur nuus? Dit krap my om, ek weet nie van jou nie, ek kan vervreeslik kwaad word. En die Here sê nêrens vir ons, ons moet die verkeerde goed miskyk. Hy sê vir ons, gaan bid daaroor, daar waar ek jou plaas, en dis vanaand se boodskap, gaan maak jy 'n verskil. Maar ja, iewers moet ek ook sê, Gees van God wat in my woon, kom neem ook beheer as ek 7 uur nuus kyk. Of as ek Saterdag se rugby kyk
En die skeidsregter vang weer goed aan wat ek nou al weet, hy gaan aanvang en my gaan kwaad maak. So jy het die gees. Ons moet nie bid om meer van die gees te kry. Jy het hom, kind van die Here, of hy het jou, is belangriker. Ons met die deeltjies van ons leven, ek kan nou nie vir julle vanavond sê, ek het op een kol nou weer vandag lelik geweest, my vrou te hard gepraat nie, maar dan gaan praat julle uit, dat dominees ook vir hulle vrouens kwaad word, onnodig. Gees van God, u was nie daar in beheer nie. Gees wat in my woon, neem ook die deel van my leven oor. So, ek raak eers bruikbaar as die gees in beheer is, hoop begin leef met die gees in my, en hoop sê, dit maak die saak wat gebeur nie, ons behoud is vir die Here belangrik. Hy ons vas, hy gaan vir ons nooit los nie. Hoop sê, ons is nie alleen nie, hy laat ons nie aan ons eie lot oor nie. Hoop sê, ons word nie sonder toerusting of hulp in die wereld ingestuur nie. Die uitstorting van die Heilige Gees, by die uitstorting van die Heilige Gees, kom gee God om nog een keer aan allemaal van ons. In liefde tree hy ons gedurig nader aan ons. En sonde tree ons so nou en dan bietjie weg. Maar die Heilige Gees, deur Jesus Christus, tree nader aan ons. Die Heilige Gees, weer een geleentheid waar God nader aan ons kom, want hy is lief vir ons. Ons hoop lê daarin dat ten spyte soms, weet jy van jou nie, maar van my, ten spyte soms van my rebelsheid en selfgerigtheid, God ons aanhoudend nader trek. Ons herinner dat ons sy kostbare kinders is, maar ons nie net gerieflik, rustig, gemakkelijk maak nie, ons ook uitstuur om sy koninkryk te gaan bou. Genoeg gepraat, kom ons raak stil voor die Here. Gee een paar oomblikke vir stil gebed. Ek het een redelike rowwe middag veral achter die rug. Dalk net so kansie om diep asem te haal. God is ooral, maar hy is toch ook toch op een besondere manier vanaand deur sy gees hier teenwoordig. Die teenwoordigheid van God, sommer net so bietjie diep asem te haal. En dan sal ek vir ons voorgaan in gebed. Net so paar oomblikke van stil gebed. Heere God, dankie dat ons u ons God mag noem. Jesus Christus, u is ons verlosser en Heilige Gees, u woon in ons. Ek wil vanavond sommer weer vra, daai stukke van my lewe waar u nog nie in beheer is nie, kom in. Kom in en kom maak my 'n nuwe mens, in my volle mens wees, in my dink, in my doen, in my praat, in my soms vies word. Die Bybel sê, mag kwaad word, moet net nie sondig nie. Wanneer jy kwaad word, moet nie sondig. En my liefde is vir my vrou, vir my kinders, vir die gemeente, vir vreemdelinge, vir hulle wat anders as ek dink en doen. Maak ons nuwe mense. Here, ons bely dat ons lewens so nutteloos soos handskoene sonder hand daarin. Dankie dat u, Heilige Gees, in ons kom en ons goddelike doel laat dien. En dis dan ook waar u vanaand ons verder met ons wil gesels, dat ons weet, elkeen van ons hier, dat ons nie vir 'n oomblik die leen van die duivel glo en te sê, man, nee, die ander ons in die kerk sal het doen. Man, nee, jy is te jonk, of nee, jou hare is te grys, jy kan maar so bietjie aftree nie. Dat ons naand net weer sal hoor dat God allemaal van ons op enige plek wil gebruik. Ek bid dit in die wonderlike naam. Amen. Kom ons vra ook sommer vir die Here biddend in die lied wat ons gaan sing. Leer my u wil, Heer, u doel met my in vers 3. U gee u gawes net soos u wil. Almal is diensbaar, elk met verskil. Vul met u Heilige Gees vir my wat maar 'n breekbare kruik is, dat u my oral nuttig gebruik. Kom ons sing staande die drie verse.
Ek het vir julle vanavond een wonderlijke stukje goeie nuus. Nooit gedacht, kerkraad weet nog net nie daarvan nie, maar hulle het goed gekeer dat ek vanavond 1 miljoen rand hier kan uitdeel. Van nooit gedacht, se fondse natuurlijk. Is hier kerkraadslede hier? Ek weet Robert John preek by ons, hy is nou nie. So 1 miljoen randjie. Vanaand, enige een van julle wat wil hee, ek het vir net 5 vraagies wat jy moet antwoord. Who wants to be a millionaire? Nee, is allemaal, kan doen met 1 miljoen. So as julle nou eerlijk al, ek gaan nie vraag julle om daar op antwoord nie, jy kan by jouself dink, en as jy al 5 vraag reg antwoord, nee, en die Heilige Gees is voluit in beheer van jou leven, kan jy my na die tyd kom sê, gee ek vir jou 1000 rand, namens ons borg, nooit gedag gemeente. Hier is die 5 vraag. Die een sal ek na die tyd met julle, met iemand van julle mee gesels, maar dit is net doodgewoon, wat gaan op julle horlosie aan? Ek het nog nooit so'n horlosie gesien nie, maar julle vind nou te antwoord, iemand kan, ek glo julle weet wat daar aan die gang is, maar ek is een bykie aandag afleibaar, ek weet nie of ek sal kan preek nie. Nee, ek sal net een vraag, julle weet wat aan gaan, ek gaan julle tyd worst. Goed, hier is die vraag. Wie is Aquila en Priscilla? Moet nie antwoord nie. Dit gaan nie. Weet iemand wie is Aquila? Kom ek help julle, gee julle net 'n wenk. Die eerste 3 name wat ek gaan vra is allemaal name uit die Bybel. Julle reg met Aquila en Priscilla. Ek sien hier is nog 'n paar mense in vir die miljoen randjies. Wie was Apollos? Nie Apollo nie. Hy was 'n stoeier, was hy nie? Daar was ons een stoeier, in julle tyd, want ek is nog te jong om dit te weet. Ok, wie was Apollos, en nou, wie was Onisiforus? Onisiforus, het ek klaar die miljoen rand gered hierso? Ek sal net so 10% vat wat ek nou net vir nooit gedag gespaar het. Bel die dominee. Man, weet julle, daar is ouwens in die Bybel, ek sou ook nie geweet het, die hoor, net, ek spot nie met julle nie, maar daar is ouwens in die Bybel, regtig baie goed ken, en daar moet ek 'n 4de vraagiekie ingesit, en dit is, wie was Millie Steyn? Sy was nie president Steyn, sy vrou of dochter nie. As jy nie van Kroonstad afkom, jy nie weet nie. Daarmee maak ek seker, dat die miljoen rand nie uitgedeel word. Ons gaan by hulle allemaal terugkom. Bekende theoretiese fysikus Albert Einstein het vir jare klas gegee aan die Universiteit van Princeton. Dit is ook daar waar hy die relativiteitstheorie ontwikkel het. Weet nie of hier van julle wetenskapelik is of wiskundig is nie, maar ek het baie spesiaal met die wiskunde juffrou getrou dat sy vir die kinders kan vertel wat is die realiteit. Die theorie, ek kan het nie eens uitspreek nie, want ek weet regtig nie wat het is. Ek weet dit is belangrijk en het groot rol in die wetenskap gespeel tot vandag toe nog, maar nergens by Princeton Universiteit sal jy gedenkplaat of 'n monument vir Albert Einstein vind nie. Want hy het gevra dat hulle dit nie moet doen nie. En hulle het sy wens gerespekteer. Hy het gesê, grootheid is nooit selfgerig nie. Jy self is nooit in die middelpunt. Dis ware geesvervuldheid, om na die groter prentjie te kyk en te besef, maar die wêreld, of as ons groter wil gaan, die heelal draai nie om my nie. Was drop, nee, wie het nou gister by ons preek? Ja, Robert John, was moes, Ja, hy was ons nou gister by ons. Die klomp mense by die aftree oort vrek oor hom hoor. Sjus, hy klomp oud-tadies, jy moet vir hom sê, maar nou is hy pas getrouwd. So, hy is nie nou belangstel nie, maar hy het gisteraand gepraat van kragkamma uitspansel. Maar hy het achtergekom, dis net kragkamma uitspanning. Die wereld kragkamma uitspansel draai nie om ons, om my en jou nie. Geesvervuldheid beteken nie, jy is minder belangrik.
Dit betekent niet, of dit betekent niet dat je minder van jouzelf denkt, want God denkt ontzettend baie van jou. Daarom het hy sy seun gestuur, maar het betekent dat je minder aan jouzelf denkt. Hoogmoedige mensen, handskoene waar die geest nog niet is nie, soek hulle eie eer. Hulle soek erkenning en roem. Geestvervulde mensen besef dat ons rolspelers is in Godse baie groter verhaal, een verhaal wat niet oor my gaan nie, maar oor hom. Ons lees so bijna terloops van Aquila, Priscilla, Apollos, Onesiphorus in die Nieuwe Testament. Vir die meeste van ons is het maar net name. Maar is goed so. Hulle sou dit nie anders wou hê nie. Maar as ons, soos ons vanaand, van nader af kyk na hulle lewens, dan besef ons, hulle het 'n groot rol gespeel in Godse plan in die vroeë kerk. 'N rol wat steeds baie beteken vir ons as kerk. Vandag. Ons sien hoe God vir hulle en ons weet, hy wil ook vir ons op verskeie plekke gebruik. Kom ons begin, dan kyk ons na Aquila en Priscilla. Ons lees 6 maal van hulle in die Nieuwe Testament. Altyd as egpaar, die twee name loop altyd saam. Aquila en Priscilla, sommer net vir interessantheid, dat Priscilla's naam word meer kere eerste genoem. Iets wat natuurlijk glad nou nie gebruik was in die Bybelse tyd nie, waaruit ons sou kon aflei, dalk is het nou nie so belangrijk nie, maar dat sy sterker geestelike leiding geneem het as hy, en ook moontlik dat sy haar familiekant 'n bietjie meer wella was, as wat hy was. Dit is nie belangrijk nie, maar dit was vir my nogal interessant. Handelinge 18, hierna het Paulus Athene verlaat en na Korinthe toe gegaan. Daar het hy vir Aquila, een Jood, wat in Pontus gebore is, ontmoet. Hy het kort tevore saam sy vrou Priscilla uit Italië daar aangekom, nadat keizer Claudius beveel het dat al die Jode Rome moet verlaat. Sommige net gauw stukkie geskiedenis, die kan ek hulle maar noem die orthodoxe Jode, en die Jode wat nou Christene geword het, daar in Rome, daar is al groter konflikte tussen hulle. Ons weet, die Christen-Jode word ook later nie meer toegelaat in die tempel nie, hulle word deur die orthodoxe Jode, wat nie glo Jesus Christus die verlosser nie, word hulle as 'n sekte beskou. Nou as daar een ding was waarvoor 'n Romeinse goewerneur baie bang was, dan was te opstand. Hulle sou, soos ons vandag, dit kan hanteer, kan hulle glad nie optog hanteer. Hulle sal senuweeagtig nog voor die eerste plakkaat gemaak is. So toe besluit die keizer, maar dis die heel makkelijkste, ek jag alle Jode weg. Net ook kom die moeilikheid in my stad, so daar gaan julle. Aquila en Priscilla, hulle gaan Korinthe toe. En nou kom Paulus daar by hulle aan. Paulus het hulle gaan opsoek, en omdat hulle net soos hy tentmakers van beroep was, het hy by hulle ingetrek en saam te hulle gewer. Maar elke Sabbatdag het hy in die sinagoge met mense geredeneer en Jode en Grieke probeer oortuig. Ons beweeg aan af vers 18 toe, nadat Paulus nog een tyd lang daar by die gelowiges in Korinthe geblei het, het hy van hulle afskeid geneem en saam met Priscilla en Aquila na Sirië toe vertrek. Rome, Korinthe, Efese, dis waar hy hulle nou gaan. En dan lees ons vers 24, intussen het daar een Jood met die naam Apollos, die tweede naam wat ek met julle oor gepraat het. Apollos wat in Alexandrië gebore is, in Efese aangekom. Hy was 'n begaafde spreker met 'n degelike kennis van die skrif. Hy het in die leer van die Here onderrig ontvang en het met groot geesdrif gepraat en aan ander noukeurig alles oor Jesus geleer, maar die doop waarvan hy geweet het, was net die van Johannes. Hy het met groot vrymoedigheid in die sinagoges gepreek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die leer van God nog duideliker gemaak. Toe Apollos na Achaia toe wou gaan, het die gelowiges hom aangemoedig en vir hom 'n brief saamgegee om aan die gelowiges daar, om te versoek dat hulle hom vriendelik moet ontvang. Daar aangekom was hy tot groot hulp vir die wat deur die genade van God gelowig geword het, want hy die Jode in die openbaar krachtig weerlê en hy die skrif bewys dat Jesus
die Christus is. Van julle sal daar kom nou onthou, as ons aanbly as ek het reg is, na 1 Korintiërs 3 toe, dan sê Paulus daar, party van julle is vir Paulus, party van julle is vir Apollos, julle loop agter geesvervulde predikers aan, maar dis nie reg nie, julle moet agter Christus aanloop. Dit gaan oor Jesus Christus. Apollos was nooit selfbewus nie, nooit vir hom oor sy eie roem en eer gegaan nie, maar ons weet dan ook daaruit, hy was so begaafde prediker, dat mense aan sy lippe gehang het. So hierdie besondere man het ook by Priscilla en Aquila aan huis gewees vir 'n tyd lang. Dan lees ons op nog in drie plekke in die Nuwe Testament van Priscilla en Aquila, Romeine 16, groete vir Priscilla en Aquila, my medewerkers in Christus Jesus, wat hulle lewe vir my gewaag het. Een van die gedeeltes in die Bybel, waar selfs die slim geleerdes ons nie kan help nie, ons het nie idee waarna Paulus hier verwys het, dat hulle twee hulle lewe vir hom gewaag het nie. Daar is buite Bybelse bronne wat sê, hiervan Korinthe het hulle gegaan Efese toe, van Efese af het hulle weer teruggegaan Rome toe, waar hulle begin het, voor die keizer hulle weggejaag het, en dat hulle daar gesterf het vir hulle geloof. Daarvan is ons glad nie seker. Dit is nie net ek wat hulle dankbaar bly nie, maar ook al die gemeentes onder die heidene nasies. Groete ook aan die gemeente wat gereeld in hulle huis by mekaar kom. En dan gaan julle kan maar gaan lees in Romeine 16. Gaan Paulus voort en hy stuur groete aan nog 24 name, nog meer onbekend as die name wat ek vir julle gevra het of julle weet wie hulle is. Waarskynlik het hy self die evangelie aan hulle verkondig, God het hulle tot bekering gebring en hulle was deel van die bediening. Ons voorlaaste vers, 1 Korintiërs 16 vers 19, skryf Paulus aan die gemeente in Korinthe, onthou nou, dis waar Priscilla en Aquila eerste was, na hulle in Rome was, die gemeentes van die provinsie Asië stuur vir julle groete, van Aquila en Priscilla, en ook van die gemeente wat gereeld in hulle huis by mekaar kom, baie groete in die Here. En dan die laaste skrifgedeelte, 2 Timoteus 4 vers 19, groete aan Priscilla en Aquila en aan die huisgesin van Onisiforus. Die laaste naam wat ek gesien het, daar het 'n groot dofte op julle neergesak, toe ek die naam genoem het. Julle het saam my gehoor, Aquila en Priscilla was soos Paulus tentmakers. Met ander woorde, hier kom Paulus by hulle aan huis, die Here het hom dramatisch tot bekering laat kom op pad Damascus toe en gebruik hom volgens my as die grootste evangelis van alle tye, tot vandag toe nog. En hy kom bly by hulle aan huis. En vir inkomste, ons gebruik ons nou vandag die woord tentmaker al hoe meer. Dis nou een dominee wat een werk het en ook een dominee is. Ek het ook vanoggend besef om dit te sê, maak ek daarom nou myself baie sleg. Een werk het en een dominee is. Dominees werk ook mos. Maar dis nou persoon wat iewers te betaal word om sê nou maar onderwijzer te wees en omdat die gemeente finansieel nie in staat is nie, koop hulle van hierdie persoon se ure in om dan 'n dominee te wees of op sommige gebiede in die gemeente te help. So hulle was tentmakers, Paulus kom bly by hulle vir 'n jaar en 'n half lang. Help hulle om, ondersteun hulle om, sorg hulle dat hy kos op die tafel het en 'n bed om in te slaap, terwyl hy doen waarvoor God hom geroep het om te doen. Sy groter goddelike taak om die evangelie te bring, julle het dit saam met my gelees, op Sabbatdag het hy die Jode en die Grieke probeer oortuig. Agter die skerms met ander woorde, was Aquila en Priscilla instrumenteel in Paulus se bediening, met hulle gasvryheid en hulle ondersteuning, hulle goddelike taak. Ek glo 'n paar van julle het iets geweet van Aquila en Priscilla, dat hulle egpaar is, dat hulle ook in die heidense, die klein christelike gemeentekies, die jong gemeentekies waar hulle gekom het, in die heidense omgewing, dat hulle daar ook leiding geneem het. Die het julle dalk geweet. Maar dat hulle onder andere
vir Paulus gehuisves het, gesorg het dat Paulus kon doen dit waartoe God sy groter goddelike roeping, dit het ek, as jy dit geweet het, goed so, maar ek het dit nooit raak gelees. Hulle het vir Paulus moontlik gemaak, agter die skerms was hulle daar om die groot taak te doen, wat God wil hê, waarvoor God hom geroep het. Ook huisgemeentes, want daar was nie kerkgeboue nie, so al die gemeentes was huisgemeentes. Ook huisgemeentes het by hulle huise by mekaar gekom. Priscilla en Aquila het nie erkenning gekry vir hulle werk nie, maar dit het nie vir hulle saak gemaak nie. Hulle was gehoorsaam, geesvervul, daar waar God wou hê dat hulle moet wees. Rolspelers in God se baie groter verhaal. En julle het saam my gesien, dis nie net Aquila en Priscilla wat gaste in hulle huis was nie, ook Apollos. Ook nog 'n baie geesvervulde, bekwame prediker het by hulle gebly. Saam met Paulus het hulle Efese toe getrek en daar het hulle gehoor hoe preek hierdie jong man Apollos. Hulle het besef, maar hier sit ongelooflike potensiaal in hierdie jong man opgesluit. Maar iets het nog geskort. Hy het nie die Bybel heeltemal verstaan nie, in die aard van die saak was daar nou nog nie Bybels in daai tyd nie. Hy het nou nog nie die leer, die plan van God deur Jesus Christus voluit verstaan nie, veral wat die doop aan betref. En hulle het hom in hulle huis, daar lees ons het weer, in hulle huis ingeneem en om die volle leer van God gehelp om het beter te verstaan. Daarna is hy uitgestuur en het ons gesien het hy 'n kragtige instrument in die hand van die Here geword. Nou Petrus skryf in sy eerste brief, 1 Petrus 4 vers 7 tot 11 oor die gawes van die Heilige Gees en hy noem gasvryheid as 'n gawe van die Heilige Gees. Vers 9, wees gasvry teenoor mekaar sonder om te kla. Aquila en Priscilla het geestelik leiding geneem. Die gelowiges het by mekaar gekom by geleentheid in hulle huis, maar het ook hierdie gawe van gasvryheid gehad wat hulle ontvang en gebruik het. Hulle was waarskynlik nie die mees dinamiese predikers of die sterkste leiers nie. Ons lees nêrens dat hulle wonderwerke gedoen het of in tale gepraat het nie. Wat was hulle grootste bydrae? Die Gees was in beheer. Gees was in hulle lewens. En hulle was gasvry. Hulle het ander manne wat geroep was om op groter verhoë die evangelie te verkondig, ondersteun, gehelp en so 'n reuse verskil gemaak vir die Here. Hulle nederigheid, die feit dat hulle agter die skerms gewerk het, vir elkeen van ons tot vandag toe nog 'n voorbeeld. Soos hulle twee wil God jou gebruik met jou gawes waar jy is. En dit is nie asof ek vanaand sê jy moet nou begin nie. Die meeste van julle wat hier sit hier op 'n Woensdag aand in 'n Pinkster byeenkoms is reeds dienende kinders van die Here. Jy maak dalk reeds van kindsbeen af 'n verskil vir hom. Die Here kom bevestig net weer vanaand. Jy het 'n gawe of gawes. Moenie sê jy het nie. As jy Christen is, het jy. Gebruik dit daar waar God jou wil gebruik. Jongens, jy nou begin grys raak soos ek, dan dis die gevaar nou, dan wyk jy soms af van die preek af en daar raak het vreeslik lank, maar ek sal nie meer so lank wees. Ek het nou die dag moet, ja, ek gaan nou nie sê wie dit was nie, maar is 'n redelike bekende persoon in ons land. Hy verskyn dalk selfs soms op TV en hy het 'n wonderlike gesprek gehad. Maar hy het onder andere gesê, die kerk, ons is mos nou die kerk. Die kerk het die grootste ATKV-tak in die stad geword, die NG Kerk by name, omdat ons net diens van barmhartigheid doen. En al wat ek om regtig en liefde gevra het, daar was geen konflik nie. Wie is die kerk? Hoe dink jy oor die kerk? Is die kerk, soms tel
die kerkse agendas, daar bij ons gemeente in elk geval, een gesprek aan mij ook te leren. Maar ik sê van, weet je die kerk, dit was in een ochtendgeleentheid. Die kerk is vanochtend in politiestasies, in skole, in hospitale, waar werk julle? Dit is waar die kerk vandaag is. Met die gaves wat die Heere ons gegeet om een verschil voor hom te maken. Hier is net een geestelike bijeenkomst. Die kerk stap nou hier uit en morgen en donderdag in en maak een verschil. Ons is nie een ATKV taak nie. Soos Aquila en Priscilla wil die Heere jou gebruik. Geestvervulde mens, tot sy eer. Kom ons wees eerlik met mekaar. Waarschijnlijk gaan daar nie een hoofstuk in enige boek oor enige een van ons geskryf word. Daar gaan nie een gedenkplaat opgesit word nie en ook nie een standbeeld opgerig word. Ek het nou nogal hier buiten gestop en gesien, ek weet nou nie wie julle vorige dominees was nie, geen standbeelde. Daar gaan nie standbeelde opgerig word nie. Maar het maak nie saak nie. Dit gaan nie oor ons nie. Ons soek nie erkenning nie, ons soek nie roem nie, ons soek die eer van die Here. Ons is gehoorzaam, ons wy ons levens aan hom toe, met die wete, dat die gave of gaves wat die Heilige Gees ons gegeet, dat ons Godse rolspelers in een baie groter verhaal is. God kan en sal vir jou en my verseker gebruik, soos hy reeds doen. So vanavond en morgen en oormorgen. Ek het met die prentjie maar net iets probeer voorstel, ek noem het sommer kinderbybel prentjies, van Priscilla en Aquila, wat daar saam met Paulus sit in tente maak, Apollos, die bekende prediker, en hieronder gaat ons nou by Onesiphorus kom, maar die vierde prentjie is net die silhouet van een gesig. Dis jy, dis ek. Gees vervul, deel van Godse plan. Hy het die mense op die bank nie, hy het nie impakspelers nie, hy het vir my en jou. Met gaves waarmee ons seën, om een verskil te gaan maak, vir hom. Onesiphorus, Paulus skryf vir hom in 2 Timoteus 1 vers 16 en 17, mag die Heere barmhartigheid bewys aan die huisgesin van Onesiphorus, want hy het my dikwels kom opbeer. Hy het om nie daarvoor geskaam dat ek in boeie sit nie. Maar toe hy in Rome kom, het hy ywerig na my gesoek, tot hy my gekry. Waarskynlik skryf Paulus hier oor sy tweede gevangenskap in Rome. Onesiphorus het hom gaan soek. Dit was nie sommer net makkelijk om 'n ou daai tyd in die tronk te kry nie. Het was ook gevaarlik, want dit het beteken, jy het openlik geïdentificeer met een Christen leier. Jy was dan waarschijnlijk ook een Christen en kon self in die tronk beland, gemartel word of selfs doodgemaak word. En hy was nie tevrede om Paulus een of twee keer te besoek nie. Hy het hom dikwels opgebeur, hy het sy gave gebruik. Onesiphorus, die naam beteken ook, bringer van nut. Paulus sit in een haaglike omstandighede in tronk, omdat hy Christen is. Hy smag na ondersteuning, bemoediging. Onesiphorus het dit in die naam van die Here kom gee, en Paulus het dit geweldig hoog op prys gestel. Almal van ons, as ek nou daarmee begin het, het jy gedink, jy het die miljoen. As ek nou gevra het, wie is Paulus? Paulus, dink ons, is nie doodseker van allemaal nie, het 13 briewe van die Nieuwe Testament geskryf. Hy kon dit doen, omdat mense soos Aquila en Priscilla en Onesiphorus, wie sy name ons nie eens meer geken het nie, geesvervulde gelowiges gehoorzaam was aan hulle goddelike roeping. Ons onthou hulle nie meer, dit maak nie saak nie, want hulle het dit vir die Here gedoen. Een laaste prentjie, kan jy maar vir my daar opsit, wie was Millie Stein?
Weet julle, ek kan het nog hanteer dat die nie standbeelde, monumente vir dominees opgerig is. Maar dat NG Kerke nie monumente het vir koeksisters, pannekoeke en sosaties nie. Ek verstaan het glad nie. Kan julle dit asseblief 'n punt maak op die volgende kerkraadsvergadering? Ek sal daarby krag en kamma dit ook opsit. Ek wil nou nie sê waar staan hy standbeeldie, want dan allemaal dink nou nie selle oor Urania nie. Goed. Tannie Milliestein, ons het so 'n bietjie meer as 10 jaar gelede van Kroonstad af hierna toe gekom. Tannie Milliestein was ons voorvat koeksister vrou in Kroonstad, die gemeente waar ek was, Kroonheuwel Noord gemeente. Hulle daai tyd, onthou dus 10 jaar en meer terug, het hulle weke voor die bazaar, ons daar bazaar gehou, hier in die stad lyk my is ons meer fancy, ons hou kermisse. Het julle al kermis, hou julle nou kermis, wanneer hou julle, is die bazaar, hou julle nog een bazaar? Mag ek dag julle my nooi as julle weer een hou, want ons hou kermisse. Sy die koeksister ding gedoen, weke voor die tyd begin bak, saam met die span, daai tyd, onthou 10 jaar terug, ten minste, 10.000 rand, koeksister tafel. Sy het elke donderdag hulle gebak. Tannie Millie se standaarde was baie hoog. Sommige koeksisters weet ek tot vandag nog nie, hoekom nie, as jy 'n koeksister tannie is of 'n ouma sê my, sommige koeksisters het dit doodgewoon nie gemaak. Hulle is uitgehaal en een kant gesit. Om een of ander onverklaarbare rede moes ek elke donderdag kerkkantoor toe gaan, want daar is baie koeksisters een kant gesit. Dis nie van honger lei dat ek lyk soos ek lyk nie. Kom by die ernstige goed uit. Dalk moet ek net eers hierdie stuk hartseer vertel, net dat julle besef, sy is 'n gewone mens, ek en jy. Een oggend, dink dit was oggend, bel hulle my. Ek seker haar kinders, ek kan nie als onthou nie, en hulle sê, ons moet hospitaal toe kom, maar soos indringend. En ek laai haar op en ons ry daar na Kroonstad se private hospitaalkie toe. Toe ons aankom, toe vra hulle, is julle familie? Toe weet ek, hier is moeilikheid. Toe het haar man oom Willie by die werk omgeval, toe ons daar kom het hulle hom nog nie uit die ambulance uitgehaal nie, hy was oorlede. Twee goed wat ek julle wil vertel, geesvervulde mens, en onthou nou, hier sit glo ek, ken nie julle name nie, maar hier sit, soos wat julle hier sit, baie tannie Millies, of oom Willie, of wie ook al, wat die Here getrou dien, jy ken jou verhaal. Sy het eendag vir my gesê, en haar wijk is daar ook 'n Van Rooyen. Snaaks genoeg, anders is ek 'n baie moeilike oom. En hy het eendag baie kwaai by haar opgedaag en vir haar gesê, maar Millie, wat doen die dominees? Ek nog altyd 'n kollega of twee kollegas gehad in die gemeentes waar ek gedien het, wat te voorreg. Wat doen die dominee in die gemeente? Nou, soos julle kan sien, het hy natuurlik nie die vraag oor my gevra nie, het was my oor my collega wat hy gewonder het. Tannie Millie, tot vandag toe nog sy wyse antwoord was, weet jy, maak my die dominee afspraak, nou gaan vraai van wat hy doen. Jy sien, ek het nie tyd nie, ek is besig om die Here te dien. Tannie Millie, en daarmee maak ek klaar, kyk my eendag daar in die saal op 'n donderdag by die koeksisterbakkery in die oë. Sy sê vir my, MG, dit dan wonderlik wees om daarvoor te kan staan en die evangelie van die Here, die goeie nuus van Jesus Christus te verkondig. Ek sê, tannie, wat 'n wonderlike voorreg, en die dag as ek, of ek dink enige dominee hiervoor staan en nie meer bewe nie, moet ons dit nie doen nie, want dis nie ons boodskap, dis die Here se. Dis genade en dis 'n wonderlike voorreg, maar tannie Millie, hoekom bak jy koek, suster? Sy sê, ek doen dit vir die Here. En ek glo dis een van die gawes wat die Heilige Gees vir my gegee het. En wat 'n voorreg om vir haar en vir al die tannie Millies en die oomies eerlik te kan sê, maar in die oë van die Here is dit wat jy doen net so belangrik soos wat ek vanaand hiervan vooraf doen. Daar is geen verskil nie.
Terloops, ek het net nou begin my tweelingbroer, ek het al baie vir hom gesê, ek dink sy getuienis baie sterker as myne. Want baie ouens in die wêreld daar buite dink, ek word betaal om julle van Jesus Christus te vertel. Hy word nie betaal om dit te doen nie. So ek dink julle getuienis is in elk geval baie kragtig. Hoe moet ek dit regstel? Hoor julle wat ek sê? Die ouens verwag van Robert John om in die Bybel uit die Bybel uit te praat en te leef. Dis wat ek bedoel met jou getuienis het net soveel meer trefkrag baie keer as syne. God wil almal van ons op die plek waar jy nou is gebruik. Met die gawes of gawe waarmee die Heilige Gees jou seën. Kom ek en jy word kom ek en jy wees nog meer bruikbaar. Amen. Paar oomblikke stil gebed, as jy net geweef met teruggaan na die gaan gebeur na die vorige daar sy. Onthou jy's daai silhouet. Dis jy. Sê vir die Here dankie. Sou jy altyd sleg te voel. Sê vir hom dankie dat jy dat hy jou volmaak deur sy Heilige Gees en jou wonderlik gebruik. Moet jy voel maks nog heeltemal daar nie? Weer eens sê ek, die Here floreer nie op mense se skuldgevoelens. Sê vir hom, hierse, Here gebruik my. Paar oomblikke van stil gebed, dan sal ek vir ons voorgaan in 'n gebed. Here is ek. Gebruik my soos ek is. Nuwe mens, gees vervul waar ek is met dit wat ek het. Vergewe my die kere waar my lewe om myself draai en ek erkenning soek. Maak my tevrede om 'n gees vervulde rolspeler in u groter verhaal te wees. Amen. Kom ons sing 'n laaste lied en ons vra vir die Heilige Gees wat in ons woon, dat hy ons net meer bruikbaar sal maak. Herskep o Gees, laat leef o Gees, dan vir al vers 3. Herskep o Gees, laat ons herleef, maak wakker elkeen in die kerk, laat ons uit God se liefde leef en dankbaar waak en bid en werk. Nadat ons hierdie lied gesing het, seën ek vir julle met die woorde van 2 Timoteus 1 vers 7. Kom ons sing staande die 3 verse en daarna die seën.
Die Heilige Gees wat God in elkeen van ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met kracht en liefde en selfbeheersing om een verskil vir hom te gaan maak. Amen.